het jy nog nooit gehoor of verstaan nie? Weet jy nie dat die Here van altyd af God is nie? Hy is die skepper van die hele aarde. Hy word nie moeg of gedaan nie. En niemand kan die dieptes van sy insig meet nie. Hy gee krag aan die wat moeg is. Hy maak die kragteloses sterk. Selfs jong mense raak uitgeput en afgemat. Baie jong mense struikel en val. Maar die wat op die Here hulle hoop stel, sal hulle krag terugkry. Hulle vlieg hoog soos arende. Hulle sal hardloop en nie moeg word nie. Hulle sal loop en nooit vermoeid word nie. Alles aan jou, hij is alles.